Hallo julle. Nou ja, een van die lekkerste dinge vir my van die woord is dat dit lewendig is. So hoeveel keer het jy nou al hierdie sekere stukkie in die woord gelees? En dan lees jy hom weer en dan sien jy my vy. Hierdie het ek nog nooit raak gesien nie. So vandag was nou so 'n dag vir my. Ek lees hierdie Psalm 91 wat ons almal weet oor ons beskerming gaan. En waar ons weet dat hy ons onder sy vleuels, onder sy vlerke sit en ons beskerm. Maar as jy nou kyk in die Amplified, die Engelse woord oor hierdie spesifieke gedeelte, Psalm 91 vers 4, ek gaan dit gou vir julle lees, dan praat ons vinnig daaroor. Then he will cover you with his pinions, onder sy vlerke, and under his wings shall you trust and find refuge. Under his wings, onder sy vlerke, sal ons vertrou en ons refuge vind. Okay, en dan hierdie stukkie, luister hierna. His truth and his faithfulness are a shield and buckler. Kan jy dit nou glo? So, yes, hy het jou onder sy vlerke. Maar wat se skild hou jy in jou hand? Daai skild is die waarheid van sy woord en sy getrouheid in jou lewe. So ja, hy beskerm jou, hier is sy vlerke oor jou, en dan hou jy die skild vas van sy getrouheid in jou lewe en die waarheid van sy woord. So watter waarheid moet jy opstaan wat jou skild is teen die vyand se aanvalle in jou lewe? Ag man, dit maak soveel sin. Kan jy dit nou glo? Laat weet my bietjie wat jy hiervan dink. En wat is daardie woord, daardie waarheid waarop jy staan? En elke getuienis van getrouheid wat hy in jou lewe aan jou bewys het. Wat 'n groot en wonderlike God dien ons. Ek hoor graag van jou. Tot volgende keer.